Om die jaar te begin moet ons weer alles van natuurlike getalle en telgetalle hersien. Natuurlike getalle is die getalle wat jy begin gebruik wanneer jy klein is en wanneer jy leer tel. So die eerste waarna ons gaan kyk is ons natuurlike getalle. Natuurlike getalle word aangedui deur 'n N met 'n dubbelrug en dit is al die versameling getalle wat aan julle bekend is. Versameling getalle vanaf 1, 2, 3, 4, 5, 6. In Engels word dit ook gepraat van die counting numbers. Dit is 'n gewone getalle wat ons gebruik vir tel. Die tweede getallestelsel waarna ons gaan kyk is telgetalle. Telgetalle is nou net soos die natuurlike getalle, maar by die telgetalle kom daar 'n 0 by die voet van die natuurlike getalle, want dit beteken die 0 is nou in die versameling getalle ingesluit, wat die gewone natuurlike getalle plus 0 is, en dit gee dan vir jou die versameling telgetalle. Ons kan hierdie natuurlike getalle en telgetalle ook mooi wys deur hulle in 'n sirkeltjies te trek. My natuurlike getalle is al die getalletjies 1, 2, 3, 4 en 5. Die natuurlike getalle word omvat deur die telgetalle wat aangedui word deur die N met die dubbelruggie. Die telgetalle omsluit hierdie natuurlike getalle en daar kom dan ook 'n 0 by. Die volgende getalle waarvan jy geleer het is al 'n priemgetal. Wie kan nog mooi onthou wat 'n priemgetal is? 'n Priemgetal is alle natuurlike getalle wat slegs deelbaar is deur 1 en homself. Die voorbeelde van natuurlike getalle kan ek vir jou gee is 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23 ensovoorts. Hierdie getalle is almal getalle wat slegs deelbaar is deur 1 en deur homself. Die volgende getalletjies waaroor ons gaan praat is saamgestelde getalle. Wat is 'n saamgestelde getal? Saamgestelde getalle is alle natuurlike getalle wat meer as 2 faktore het. Dit wil sê al die natuurlike getalle wat nie priemgetalle is nie, behalwe 1. Voorbeelde van hiervan is 4, 6, 8, 9, 10, 12, 14, 15 ensovoorts. Wat baie belangrik is om te onthou, is dat 1 nie 'n priemgetal of 'n saamgestelde getal is nie. Die eerste eienskap van getalle waarna ons gaan kyk is die kommutatiewe eienskap. Die kommutatiewe eienskap sê vir ons, wanneer jy getalle optel of vermenigvuldig, kan jy hulle volgorde omruil en jy kry nog steeds dieselfde antwoord. Dit is baie belangrik dat hierdie kommutatiewe eienskap slegs van toepassing is wanneer jy optel of vermenigvuldig. As ons byvoorbeeld kyk na A plus B, kan ons sê dit is ook dieselfde as B plus A. Byvoorbeeld, as ons getalle instel, kan ons sê 2 plus 3 gaan dieselfde wees as 3 plus 2, want 5 is gelyk aan 5. Hierdie kommutatiewe eienskap kan ons ook toepas wanneer ons vermenigvuldig. Wanneer ons vermenigvuldig, het ons A maal met B, en ons kan dan ook sê dit is dieselfde as B maal met A. Want as ons nou in getalletjies instel, kry ons 7 maal 6 gaan vir ons dieselfde gee as 6 maal 7, want 42 is gelyk aan 42. Die volgende eienskap waarna ons gaan kyk is die assosiatiewe eienskap. Dit gaan oor groepering. Wanneer jy optel of vermenigvuldig, maak dit nie saak hoe jy die getalle saamgroepeer nie. Jou antwoord gaan steeds dieselfde bly. So as ons byvoorbeeld sê A
plus B groepeer ons saam in hakies, plus C, dan gaan dit vir ons dieselfde antwoord gee as of ons B plus C in dieselfde hakies gaan groepeer. As ons hier weer eens ook getalletjies instel, dan kan ons sê 3 plus 1 plus 4 gaan vir my 4 plus 4 gee, wat vir my gelyk is aan 8. As ek nou die 3 alleen hou en die 1 plus 4 saam in hakies groepeer, gaan ek 'n antwoord kry van 3 plus 5 en 3 plus 5 gee ook vir my 'n antwoord van 8. Dit is wanneer ons optel wat ons hulle kan saam groepeer in verskillende hakies en ons gaan steeds dieselfde antwoord kry. As ons byvoorbeeld vermenigvuldig, kan ons hier dieselfde eienskap toepas. Byvoorbeeld by vermenigvuldiging, as ons het A maal B en ons groepeer hulle eers saam en ons groepeer daarna A alleen en vir B en C saam in hakies, dan kan ons weer eens as ons getalletjies hier instel sê 2 maal 4, ons sit hulle saam in hakies en maal dan daarna met 3, gaan ons kry 8 maal met 3 en 8 maal met 3 gee vir my 'n antwoord van 24. Nou net so, as ek eers 2 het en ek groepeer die 4 en 4 maal 3 saam in hakies, dan gaan ek kry 2 maal met 12 en 2 maal met 12 gee ook vir my 'n antwoord van 24. Wat hier egter ook baie belangrik is dat dit slegs van toepassing is wanneer jy optel of vermenigvuldig. Die volgende eienskap waarna ons gaan kyk is die distributiewe eienskap. Nou die distributiewe eienskap se woord laat my klaar aan die Engelse woord distribute dink. Distribute beteken in Afrikaans uitdeel. Hier gee 2 verskillende stelle bewerkings konstant dieselfde antwoord. Byvoorbeeld, as ons het 4 maal 2 plus 5, dan gaan ons oor ons volgorde van berekening eers die 2 plus 5 bymekaar tel wat vir ons 'n antwoord van 7 gee. 4 maal 7 gee vir my 'n antwoord van 28. Wanneer ons nou die distributiewe eienskap gaan gebruik, het ons byvoorbeeld 4 maal 2 plus 5. As ons kyk na 4 maal 2 plus 5 volgens die distributiewe eienskap, gaan ons 4 maal met 2 en dit gee vir my 8. En dan die volgende gaan ons sê 4 maal met 5 en 4 maal met 5 gee vir my 'n antwoord van 20. So my finale antwoord van hierdie som gee ook vir my 'n antwoord van 28. Dit is maar net wat ons distributiewe eienskap beteken. 'n Volgende voorbeeld waarna ons kan kyk is byvoorbeeld 5 maal met 4 minus 2. As ek my volgorde van berekening uitwerk, kry ek dit is 5 maal met 2 wat vir my 'n antwoord gee van 10. Wanneer ek nou hier dieselfde distributiewe eienskap gaan toepas en ek gebruik dieselfde som 5 maal met 4 minus 2, dan sê my distributiewe eienskap vir my, ek het 5 maal met 4. 5 maal met 4 gee vir my 'n antwoord van 20. En die volgende enetjie is dan weer 5 maal met minus 2. En 5 maal met minus 2 is minus 10. My finale antwoord is dan ook 10. Ons kan dus vermenigvuldiging oor optelling en aftrekking versprei. Ons gebruik die hakkies om aan te dui dat ons dit eerste oplos. Onthou net wat baie belangrik is die volgorde van bewerking bly altyd eerste jou hakkies, dan van, dan maal en deel wat 'n ewe groot rang het, so jy pas hulle van links na regs toe en daarna plus en minus wat ook dieselfde rangorde het en jy pas hulle ook van links na regs toe. Die vierde eienskap waarna ons gaan kyk is die identiteitseienskap.
Dit beteken dat enige getalletjie sy identiteit behou. As dit beteken hy behou sy identiteit, dan beteken dit hy bly dieselfde. So, as ons kyk na plus, dan is die getalletjie wat ons by enige getal gaan tel om sy identiteit te behou is 0. Want enige iets plus 0 bly daai enige ietsie. So 3 plus 0 is 3. 10 plus 0 bly 10. Die identiteitselement vir optel is dus 0, want by enige getalletjie bly dieselfde as ons 0 by hom tel, so hy behou sy identiteit. Kan jy dink wat is die identiteitselement vir vermenigvuldig dan? N maal met 1 is n. Enige getalletjie wat ons nou met 1 vermenigvuldig, bly dieselfde. So 3 maal 1 bly 3. 9 maal 1 bly 9. 27 maal 1 bly 27. Ons kan met ander woorde sê die identiteitselement vir vermenigvuldig is 1. Hiermee sluit ek dan die les af oor al die eienskappe van natuurlike getalle en telgetalle. Geniet die huiswerk sommetjies.